Agnes, have you got a cure for hiccups? Oh, yes. If you... Jeez! What'd you do that for? Well, you don't have hiccups now. I didn't have hiccups. Sharton has them. Ons almal het 'n vriend of familie wat nie 2 keer sal dink om ons so te help om van ons hik ontslae te raak nie. Maar as daardie persoon vir een of ander rede nie naby is nie, is hier 'n hek wat jy kan probeer. Die eenvoudige manier om van hik ontslae te raak is om 3 keer agter mekaar lug deur jou neus in te asem. So jy begin deur 'n groot asem deur jou neus in te neem en dan sonder om enige lug uit te blaas neem jy dan weer jou tweede asem in. En dan 'n laaste inasem, al is dit hoe klein. Hou dan jou asem in vir 15 tot 30 sekondes en blaas dan weer stadig uit. Hik word veroorsaak deur onwillekeurige kontraksies of spasma van jou diafragma. Hierdie asemhalingstegniek onderbreek die hikrefleks en stop die diafragma spasmas.